Laas het ek maar so 'n rooi trekkertjie, maar man, weet jy, ek en die ou trekkertjie kom al jare lank saam. Maar hier een môre toe het ek daarom nou nodig dat die ou trekkertjie eers iets moet doen en ek wil hom start. Maar man, ek het die battery later pap gekarring, maar die ou klein vuil goed wil nie start nie. Maar dit is ook van die trekkers wat 'n slinger uitgekom het. Nou die wat nou nie weet wat 'n slinger is nie, dis 'n ding wat jy by die neus insteek en dan draai jy die engine met die hand. En ek het die ou trekkertjie gedraai, maar hy verdom, hy wil nie start nie. Ek het later 'n petrolappie hier by die air intake gehou, maar niks nie. En ek draai en ek draai, maar die trekker wil nie start nie. En eers praat ek met hom mooi, later praat ek met hom lelik. En ek spreek hom ernstig in, maar die ou trekkertjie wil niks weet nie. En ek draai hom nog weer so 'n slag en daar backfire hy en hy slaan my agterkant van my hand met die slinger amper. En toe raak ek kwaad. En ek vat my voorhamer en ek stap agter hom ou trekkertjie en ek gee hom 'n lekker stewige pak slaag soos 'n mens 'n kind pak, 'n pak slaagie. En toe die volgende keer aan die slinger vat, toe start hy. Dit wys jou net 'n masjien is ook 'n persoonlikheid.